Ek glo die Here gaan nie net in hierdie kerk nie, maar in Koppies heeltemal 'n verandering. Ek tel dit net in my gees op daarse ontwaking vir die ware evangelie wat besig is om plaas te vind. Die mense het gestagneer geraak en daar's ontwaking in die gees vir die ware evangelie en mense gaan kom om die waarheid te hoor en ons moet seker maak dat ons by die waarheid bly, want slegs die waarheid gaan ons vrymaak.